Ek wil 'n skrif vir ons voorhou. Deuteronomium 6 vers 7. En jy moet dit jou kinders inskerp. Hy sê nie net jy moet die woord van God lees vir jou kinders nie. Hy sê jy moet dit inskerp. So jy moet lees vir hulle in die aand en dan moet jy dit inskerp. Inskerp beteken om 'n bietjie sterker oor te kom. Jou kinders moet hoor hoe lief is God vir hulle. Jou kinders moet hoor dat om man en man te trou is sonde. Jou kinders moet hoor hierdie dinge. Jy moet gee vir armes. Jou kinders moet nie hierdie goed by die kerk hoor nie. Jou kinders moet nie hierdie goed by die skool hoor nie. Hulle moet dit eerstehands by die huis hoor. Nou hoor nou, Deuteronomium 6 vers 7. En jy moet dit jou kinders inskerp en daaroor spreek as jy in jou huis sit en as jy op die pad is en as jy gaan lê en as jy opstaan. Familiewaardes moet uit die Bybel uitkom. Ek poog nou om Bybelse waardes parlement toe te vat. Sou ek die geleentheid kry. God doen miracles, maar die geleentheid moet van die Christene afkom wat vir my gaan stem. Dat ek inkom. Hulle moet vir hashtag hope for SA stem. Hulle moet mooi op die kaartjie kyk. Yes, daar is hy. En dan stem hulle daarvoor. Maar okay, nou wil ek vir jou vra. Bybelse waardes moet in die huis begin. Ek het 'n begeerte in hierdie land. Dat in die aand 9:00 moet ons met ons gesinne weer in die sypaadjies kan loop. Nou reg toe ek in Poland is en ek sien dit hoe loop. Okay, hulle is ook 'n liberale land, maar hoe loop hulle en hulle kan koffie drink 9:00 die aand. Daar's geen een wat 'n handsak gryp in dit nie. Daarom wil ek regtig, ek het eers 'n grap gemaak, was God dit ooit veroorsaak? Wil ek graag die minister van polisie raak. Ek wil crime afbring dat ons ekonomie kan styg en dat ons strate kan ons in 6 maande skoon kry. Dat ons weer as gesinne hand aan hand, ek sien dit, hoe loop ons hand aan hand in die straat en daar is nie 'n sakkeroller nie. Hulle is in die tronk. Ons moet hierdie mense, they must know that crime does not pay. Hulle moet so hard gestraf word. Dis hoekom jy moet stem vir hope for SA. Hashtag hope for SA. Kyk nou mooi man, bo is die pers. Jy nou nie vir die verkeerde gaan stem nie. Hulle gaan die logo gou vir jy gooi. Kom ons wees weer Bybels. Maar kom ons vat die Bybel ook nou parlement toe. Stem vir my. Dat is om parlement te vat. En al is die verkiesing verby, daar is nog verkiesings. Hashtag hope for SA, ek sal bly. En ek hoop, al is ek eendag dood, gaan hy nooit terugsak die geestelike waardes nie. Bly bid vir ons. Raak 'n member, gaan besoek www.ahopeforsa.org.za. En raak 'n member. Die Here seën. Jesus like you.